Dis 'n kragtige gebed vir God se genade en krag in swakheid. Hemelse Vader, ek kom vandag voor U met 'n nederige hart. Ek erken dat ek U nodig het. Ek kan nie alles in my eie krag dra nie, maar ek weet dat U genade genoeg is en dat U krag juis in swakheid volbring word. Here, wanneer ek swak voel, wees U my krag. Wanneer ek moeg is, wees U my rus. Wanneer ek moedeloos word, lig my op. Wanneer ek bang is, herinner my daaraan dat U met my is. Elohim, U is my almagtige God. El Shaddai, U is my krag en my genoegsaamheid. Yahweh Roi, U is my herder, lei my op die regte pad. Yahweh Shalom, U is my vrede wanneer my hart onrustig is. Yahweh Jireh, U voorsien in alles wat ek nodig het. Yahweh Nissi, U is my banier en my oorwinning. Here Jesus, ek bring my swakhede, my bekommernisse, my mislukkings en my laste voor U. Ek probeer nie langer alles alleen dra nie. Ek gee dit aan U oor. Waar ek swak is, openbaar U krag. Waar ek geval het, help U my om weer op te staan. Waar ek geen uitweg sien nie, maak U 'n pad. Waar ek geen hoop het nie, laat U lig skyn. Waar my geloof klein geword het, versterk my geloof. Vader, gee my genade om te aanvaar wat ek nie kan verander nie. Wysheid om te doen wat ek kan doen en geloof om U te vertrou met alles wat buite my beheer is. Laat my swakheid my nie van U wegtrek nie, maar my nader aan U bring. Leer my om nie op my eie vermoë te vertrou nie, maar op U. Laat my verstaan dat ek nie sterk hoef te wees voordat U my kan gebruik nie. U kan deur 'n gebroke hart werk, U kan deur 'n swak mens werk, U kan deur my tekortkominge heerlikheid openbaar. Heer, Laat U genade my dra, laat U krag my versterk, laat U Gees my lei. Laat U liefde my omring. Ek verklaar vandag in geloof: God se genade is genoeg vir my. God se genade is genoeg vir my. God se krag word in my swakheid volbring. Ek is nie alleen nie. Die Here is my sterkte. Die Here is my skild. Die Here is my toevlug. Ek sal nie opgee nie, ek sal weer opstaan. Ek vertrou God, selfs wanneer ek nie alles verstaan nie. Soos sy woord sê: "My genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring." Here, wanneer ek nie meer my eie krag het nie, laat ek U krag ontvang. Wanneer ek nie weet wat om te doen nie, gee my wysheid. Wanneer ek nie weet waarheen om te gaan nie, lei my. Wanneer ek nie weet hoe ek deur dit sal kom nie, dra my. Ek kies vandag om U te vertrou, Nie omdat alles maklik is nie, maar omdat U getrou is, nie omdat ek alles kan sien nie, maar omdat U die pad voor my sien, nie omdat ek sterk genoeg is nie. Maar omdat U sterk genoeg is. Vader, laat my lewe getuienis wees van U genade. Gebruik selfs my swakhede tot U eer. Laat mense nie net my vermoë sien nie, maar laat hulle U krag in my lewe sien. Ek blaas my lewe, my familie, my werk, my finansies, my toekoms, my drome, my vrese en my bekommernisse in U hande. Ek behoort aan U. Ek vertrou U. Ek rus in U. Ek sal U volg. Dankie dat U my nie verlaat wanneer ek swak is nie. Dankie dat U genade elke dag nuut is. Dankie dat U U krag groter is as my swakheid. Dankie dat ek deur Christus kan opstaan, voortgaan en oorwin. Aan U behoort al die eer, die heerlikheid en die lof, in die magtige en heilige Kragtige naam van Jesus Christus bid ek. Amen.